Hallo my broeders en susters, ek groet julle almal in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus en dit is dan my besonderse voorreg om saam met u rondom die woord van God te kan kuier. Ek voel ook geëerd dat u die tyd uitgekoop het om saam met my rondom die woord van God te kuier, maar ek weet ook dat die woord van God vir u dag vir u 'n seën gaan wees, dat die woord wat die Here op my hart gelê het, gaan vir u beslis 'n seën wees in hierdie dag. Weet jy sal nie glo hoeveel mense my die afgelope tyd gebel het nie, uit verskillende oorde, om my opinie en my siening te hoor van al die prediking en lering wat gegee word aangaande die eindtye van verskillende predikings nie. Maar die ding wat my die meeste aangegryp het, is wat ek met hulle praat, dan hoor ek die onsekerheid in hulle hart. Ek hoor die vrees in hulle hart. En in baie mense se harte hoor ek nie net onsekerheid of vrees nie, maar ek hoor onsekerheid en vrees. En met goeie rede, want jy sien hierdie coronavirus het nie net vir ons in Suid-Afrika, maar in die hele wêreld het dit al die mense in 'n wêreld gedompel van onsekerheid en in vrees. En met reg ook, want jy sien daar's baie mense wat in 'n wêreld gedompel is van onsekerheid en in vrees, omdat hulle nie weet of hulle aan die einde van hierdie maand 'n salaris gaan kry nie. Baie van hulle weet nie of hulle aan die einde van hierdie lockdown periode nog 'n werk gaan hê nie. Besigheidsmanne en besigheidsvroue sit in 'n wêreld van vrees en onsekerheid omdat hulle nie weet of hulle besighede na die tydperk van lockdown se deure weer oop gaan nie. En weet jy, terwyl ek voor die aangesig van die Here gelê het en gedink het oor hierdie dinge en bepynd het oor al die dinge wat die mense vir my gesê het en met my gedeel het, het die Here my teruggevat na Markus 16 toe vanaf die eerste vers. En ek wil daarvanaf net vir u 3 verse lees. Markus 16 dan vanaf die eerste vers. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus en Salome speserye gekoop om hom te gaan salf. En baie vroeg die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf en hulle sê vir mekaar, wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol? Net tot sover. Markus kom vertel hier vir ons dat vroeg in die môre het Salome en Maria Magdalena en Maria uitgegaan om na die graf van Jesus te gaan, om die liggaam van Jesus te gaan salf met die speserye wat hulle gekoop het en voorberei het. Nou wanneer ons dan die evangelie van Johannes lees, dan sien ons dat Johannes sê, dit was nog donker gewees toe Maria Magdalena uitgegaan het. Ons sien ook Markus sê vir ons dat dit was die eerste dag van die week, wat dan beteken dit was op 'n Sondag gewees. Met ander woorde, dat Maria Magdalena en Maria en Salome het vroeg die Sondagoggend uitgegaan volgens Markus om die liggaam van Jesus te gaan salf. En toe hulle naby die graf kom, het die son net opgekom. Maar soos ek gesê het, maar Johannes sê weer dat dit was nog donker gewees. En dit mag dalk klink as die woord hom hier weerspreek, maar dit is glad nie die geval nie. Want jy sien, wanneer ons dan stilstaan en 'n bietjie gaan kyk wat die woord eintlik sê, dan beteken dit eintlik dat toe Maria Magdalena haar huis verlaat om na die graf toe te gaan, toe was dit nog donker gewees. En Markus sê vir ons, toe Maria Magdalena en Maria en Salome by die graf kom, het die son net opgekom. Maar weet jy, toe ek hierdie woorde lees wat Johannes vir ons skryf, dat dit was nog donker gewees, toe gryp dit my hart aan, dat dit kom in my hart op, dat dit was nie net donker, fisies donker en letterlik donker gewees, toe die vroue hulle huis verlaat om na die graf te gaan nie, maar die omstandighede rondom hierdie vroue was ook donker gewees. Hulle harte was ook donker en beswaard gewees. En nie net was die omstandighede rondom hierdie vroue donker gewees nie, maar dit was ook rondom die disippels was die omstandighede donker gewees. Hierdie vroue saam met die disippels het hulle in 'n
diep graf van donkerheid bevind wat geseël was. Want jy sien, die disippels het met hulle hele hart geglo dat Jesus is die een wat sou kom om die volk van Israel te verlos. Hulle het geglo dat Jesus is die Messias. Hulle het geglo dat Jesus is die een wat op die troon van Dawid gaan sit. En wanneer ons kyk, sal ons sien dat Jesus het glad nie op die troon van Dawid gesit op daardie stadium nie. Inteendeel, Jesus het homself in die koue graf bevind. U moet verstaan dat die disippels het alles agtergelaat omdat hulle geglo het in Jesus Christus. Hulle het hulle besighede, hulle werk, hulle vrouens, hulle familie, alles agtergelaat omdat hulle geglo het dat Jesus is die Messias en dat Jesus is die een wat die volk Israel gaan verlos. Hulle het geglo dat Jesus gaan op die troon van Dawid sit. Maar op hierdie stadium het Jesus homself in 'n koue graf bevind. En dit het die disippels in 'n wêreld gedompel van onsekerheid en vrees. Want jy sien, die disippels het gedink, Jesus het dan nou gesterf, ons het in hom geglo dat hy op die troon van Dawid gaan sit. En nou is hy dood. Waarheen gaan ons nou? Kan ons teruggaan na ons werke toe? Sal hulle vir ons werk teruggee? Party van hulle wat besighede gehad gedink, miskien gaan ek weer my besigheid aan die gang kan kry. Hulle het gewonder of hulle kan teruggaan na hulle families. Inteendeel, hulle het geweet, hulle kan nie teruggaan na hulle werke toe nie, hulle kan ook nie teruggaan na hulle familie toe nie, want die Jode was op soek na hulle en wou hulle doodmaak. Jy sien, die disippels het hulle in 'n wêreld gevind van vrees en van onsekerheid. Hulle het hulle self in 'n diep graf, donker graf bevind wat toegeseël was. En moontlik sit u ook hier en luister na my en u sê vir my dat ek bevind my ook in 'n wêreld van onsekerheid, in 'n wêreld van vrees. Ek bevind my in 'n diep donker graf wat verseël is. Dan wil ek vir u in hierdie dag sê, moenie bevrees raak nie, want ek het vir u goeie nuus. Jesus het vir my gestuur om vir u te sê dat hy is die God wat nog steeds grafstene wegrol. Hy is dieselfde God van gister, vandag en tot in alle ewigheid bly hy dieselfde. Hy rol tot vandag nog steeds grafstene weg. Ons lees hierso die oggend toe die vroue wegstap en daardie uit hulle huise uit en hulle gemoed was swaar geweest en dit was moontlik en dit was donker in hulle harte en die omstandighede om hulle was donker. Het dit nie by hulle opgekom dat wie gaan vir hulle daardie grafsteen wegrol nie? Dit het nie by hulle opgekom dat hulle as vroue gaan nie in staat wees om daardie grafsteen weg te rol nie. Eers toe hulle naby die graf kom en die son het opgekom, toe besef hulle, toe kom dit by hulle op, maar wie gaan vir ons die grafsteen wegrol? Ons as vroue gaan nie in staat wees om hierdie grafsteen weg te rol nie. En weet jy, dit is presies wat ons ook doen wanneer ons onsself in 'n graf, diep graf van donkerheid bevind. Wanneer ons onsself in omstandighede van donkerheid vind, dan roep ons ook uit, wie gaan vir ons die grafsteen wegrol? Wanneer ons onsself in donkerheid bevind, wanneer ons onsself in 'n diep gat bevind, dan roep ons ook uit, watter dokter of sielkundige gaan vir ons die steen wegrol? Wanneer ons onsself in finansiële probleme vind, in 'n donker gat van finansiële probleme vind, dan roep ons ook uit, wat 'n finansiële adviseur of markelaar of ryk man kan ek kontak of kan ek bel of gaan sien om my te help om hierdie grafsteen weg te rol. En kom ons wees eerlik, in elkeen van ons se lewe gaan breek daar tye aan wanneer daar grafstene of stede in ons pad lê wat ons self nie kan wegrol nie, wat ons iemand nodig het om hierdie stene vir ons weg te rol, of ons gaan mense nodig hê wat ons kan help om hierdie grafstene weg te rol, om hierdie stene weg te rol. En moontlik sit u en u luister na my stem en u sê vir my, maak
Ek het stene wat voor my lê. Ek het 'n steen van siekte wat voor my lê, wat die dokter sê, hulle kan nie wegrol nie. Dan wil ek vir u vandag 'n goeie woord. Ek het vir u 'n woord van die Here. Die Jesus sê, ek is nog steeds die een wat daardie steen van siekte kan wegrol. Moontlik lê daar vandag stene van sonde in u pad en u kan dit nie wegrol nie. Moontlik stene van hart, moontlik 'n steen van onvergeefliks gesindheid, en dit keer dat u nie by Jesus kan kom nie. Dit keer dat u nie vir Jesus as u persoonlike saligmaker kan aanneem nie. Dan het ek vir u goeie nuus. Jesus sê, tot vandag toe kan ek, as ek nog steeds in die vermoë, as ek nog steeds in die besigheid om grafstene weg te rol. Markus vertel vir ons verder dat hierdie vroue het eers by die graf aangekom toe die son net opgekom het. Maar weet jy, wanneer ek hierdie gedeelte lees, dan wil dit vir my voorkom asof hierdie vroue nie eers gesien het dat die son het opgekom nie, want die woord sê vir my dat eers toe hulle opkyk, toe sien hulle dat die grafsteen is weggerol en dat die graf is oop. En weet jy, toe ek dit lees, toe gryp hierdie woorde lees, dat toe hulle opkyk, toe gryp dit my hart aan. Want jy sien, in toe die son opgekom het, het die son nie net fisies en letterlik opgekom nie, maar die son het ook oor hulle probleme, oor hulle omstandighede opgekom. Toe die son opkom, toe sien hulle eers dat die grafsteen is weggerol. En ek wil vir u sê, al is u in donkerte gedompel in hierdie dag, al is u in watse omstandighede, wil ek vir u sê, kyk net op en sien dat die son is besig om deur te breek. Weet jy, ons doen presies dieselfde as wat die vroue daardie dag gedoen het. Wanneer ons in donkerheid gedompel is, wanneer die omstandighede rondom ons donker is, dan hang ons kop op ons bors en ons kyk af. Ons kyk nie rondom ons nie, ons kyk nie voor ons nie, ons kyk nie op nie. En die probleem is, wanneer ons nie opkyk nie, wanneer ons afkyk, sal ons nie sien wanneer die son opkom nie, sal ons nie sien wanneer die son deurbreek nie. En daarom wil ek u aanmoedig en sê, al is dit donker om u, al is die omstandighede donker om u, al bevind u in uself in 'n diep donker graf wat verseël is, kyk net op, want as die son deurkom, sal u die voorreg hê om te sien hoe daardie sonstrale die duisternis verdwyn, sal u sien hoe die Here besig is om daardie grafsteen vir u weg te rol. Die vroue wat daardie dag gekom het, het nie gesien hoe die engel die grafsteen wegrol nie. Hulle het nie gesien hoe die son opkom en die sonstrale die duisternis verdryf nie. Jy beantwoord gou net vir my hierdie vraag. Ons lees uit die woord dat die vroue, dat die woord vertel vir ons dat die Here het aan die engele opdrag gegee om die steen te gaan wegrol. Vertel gou vir my, het die vroue gehoor dat die Here het aan die engele 'n opdrag gegee om hierdie steen weg te rol? Nee, hulle het nie. Het hierdie vroue gesien hoe dat hierdie engele die steen wegrol? Nee, hulle het nie. Weet jy hoekom nie? Want hulle kop het op hulle bors gehang, want moontlik is die kans daar gewees, dat as hulle kop opgetel het, en toe die sonstrale deurkom, sou hulle dalk gesien het, hoe hierdie engel die steen vir hulle wegrol, maar omdat hulle afgekyk het in die donker, en nie opgekyk het nie, het hulle dit nie raak gesien nie, en daarom wil ek vir u aanmoedig, al is u in 'n donker graf, in 'n diep donker graf, en daardie graf is verseël, wil ek u aanmoedig om op te kyk. Al word u omhul deur donkerte, kyk net op. Al is die omstandighede rondom u donker en u kan niks voor u sien nie, wil ek u aanmoedig, moenie afkyk nie, kyk op, want wanneer die son opkom, dan sal u sien hoe dat daardie sonstrale die duisternis verdwyn, sal u sien hoe die Jesus besig is om daardie grafsteen van u weg te rol. En daarom wil ek vir u sê,
moenie afkyk nie, kyk op, want God is besig om hierdie grafsteen vir u af te rol. En dit wil ek ook vir u sê, al sien u nie en al ervaar u nie dat Jesus is besig om nou u grafsteen weg te rol nie, beteken dit nie, Jesus is nie besig om u grafsteen weg te rol nie. Die vrouens het nie dit nie gesien hoe die engel die grafsteen wegrol nie, maar tog was die grafsteen weggerol toe hulle opkyk dit en dit sien. En al kyk u af en al kyk u nie op nie, wil ek u waarborg, Jesus is besig om u grafsteen vir u in hierdie oomblik weg te rol. En daarom wil ek vir u sê, kry moed, kyk op, want die sonstrale is besig om deur te skyn, die son is besig om op te kom, en u sal sien dat Jesus is besig, indien hy al nie alreeds nou al die grafsteen weggerol het nie. Weet jy, ek lees toe wat die woord sê vir ons, dat die Here het 'n engel gestuur om die grafsteen weg te rol. En dit het by my opgekom, maar hoekom het die Here 'n engel gestuur om die grafsteen weg te rol? Hoekom is dit so belangrik geweest vir die Here dat die grafsteen weggerol moet word? En moontlik sê u vir my vandag dat die grafsteen moes weggerol word sodat Jesus uit die graf uit kan kom. Mag dalk wees, maar ek het 'n probleem, ek het 'n vraag rondom dit, want wanneer ek Johannes 20 lees, sien ek dat die disippels was op 'n stadium by mekaar gewees, en dat al die deure was gesluit gewees, al die vensters was toegemaak gewees, want hulle was bang vir die Jode, hulle het in 'n vrees op 'n hoopie gesit, agter geslote deure en vensters, en dan sê die woord, en Jesus het in 'n oomblik van tyd in hulle midde verskyn. Hulle het nie die deur gaan oopmaak nie, die deur het nie oopgegaan nie. So al logiese antwoord wat ons kan gee is dat Jesus moes deur daardie geslote deur gekom het. Moontlik het Jesus selfs deur die mure gekom om in hulle middel te staan. En dit sê vir my dat Jesus het dan ook die moontlikheid en was ook in die vermoë gewees om deur 'n grafsteen te kon beweeg, as hy deur 'n geslote deur kon beweeg, as hy deur 'n muur kon beweeg, sekerlik kon hy dan deur 'n grafsteen beweeg. Immers is hy dan God, niks is by hom onmoontlik nie. En daarom het ek tot die gevolgtrekking gekom, dat dit was belangrik vir die Here gewees, om die grafsteen weg te rol, nie omdat Jesus uit die graf uit moet kom nie. Dit was belangrik dat die grafsteen moet weggerol raak vir die vroue en vir die disippels en vir al die mense wat in daardie tyd geleef het en ook vir ons. Want ek is oortuig daarvan dat as die grafsteen nie weggerol gewees het nie en Jesus sou aan die disippels en aan die vroue en aan ander mense verskyn wat hy ook gedoen het en daardie grafsteen was nie weggerol nie, sou hulle nie geglo het dat Jesus het uit die dood het opgestaan nie. Ek wil vir u aandag vestig op Matteus 28 vers 5 en 6. Daar staan geskrywe, maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie, want ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het. Die engel kom en hy sê vir hulle, ek sê vir julle dat Jesus het opgestaan, maar ek weet julle gaan my nie glo nie, so kom ek gaan wys julle die plek waar hy gelê het. Kom ons beweeg in die graf, sodat julle kan sien dat die plek waar Jesus gelê het, is leeg. Hy is nie meer daar nie, hy het opgestaan. Jy sien, daardie dag toe die engel hierdie grafsteen voor die graf wegrol, het hy nie net 'n steen weggerol nie, hy het die vrees van die disippels weggerol, hy het die vrees van die disippels en die vroue weggerol, hy het die vrees en die onsekerheid en die ongeloof en die wanhoop van die disippels en vroue weggerol, en toe daar die engel vir die vroue en sê, kom kyk, laat ek julle wys, die graf is leeg, laat ek julle gaan wys die plek waar hy gelê het. Jy sien, toe
het die disippels en die vroue in daardie graf inbeweeg en hulle sien dat Jesus se graf is leeg, het daar weer hoop teruggekom in hulle. Toe daardie engel die grafsteen van vrees wegrol en die disippels beweeg in die leë graf in, toe gee daardie leë graf vir hulle weer vrede. Toe daardie engel die grafsteen van onsekerheid vir hulle wegrol en daardie disippels beweeg in die leë graf in, toe kry hulle weer sekerheid in hulle binneste. Toe daardie engel die steen van ongeloof vir hulle wegrol, toe kry hulle weer geloof, toe hulle in daardie leë graf in beweeg. Toe daardie disippels die graf van wanhoop, toe daardie disippels die steen van wanhoop vir hulle wegrol en hulle beweeg in die leë graf in, toe gee daardie leë graf weer vir hulle hoop. U vra vandag van my, is Jesus nog steeds in staat om die steen van vrees weg te rol, om die steen van ongeloof weg te rol, om die steen van onsekerheid weg te rol, om die steen van ongeloof weg te rol, dan wil ek vir u 1000 maal sê, ja, hy is in staat nog vandag om daardie steen van weg te rol, wat u wegkeer van Jesus af. U vra vir my, hoe kan ek so seker wees? Dan wil ek sê, ek kan verseker weet, want dit het al in my lewe gebeur, dat Jesus my grafstene kom wegrol het. Ek het gesien hoe dat Jesus grafstene van ander wegrol. Ek het gehoor van hoe Jesus grafstene van ander mense wegrol. Maar meer as dit, 'n groter bewys as dit nog, is die leë graf. Die graf is leeg, wat vir my sê, Jesus is in staat om die grafstene nog tot vandag weg te rol. Want die Here wat ons dien, die Jesus wat ons dien, was gister en vandag en is tot in alle ewigheid dieselfde God. Ek wil vir u sê, Jesus is in staat om u grafsteen van ongeloof weg te rol. Jesus is in staat om u steen van onsekerheid weg te rol. Jesus is in staat om u grafsteen van vrese weg te rol in 'n oomblik tyd. En ek wil vir u sê, hy wil dit vandag vir u doen. Weet jy, as u sou beweeg in 'n grafplaas in, en u sou die grafstene lees in die grafplaas terwyl u rond beweeg, sal u die volgende lees wat op elke grafsteen staan: hier lê my moeder of vader of kind of ouma of oupa of my tannie, en dan gevolg deur die name met die woorde: gebore op so 'n dag en gesterwe op so 'n dag, rus in vrede. Maar as u ooit die voorreg sou hê om na Jesus se graf toe te gaan, dan sal u sien sy grafsteen lees heeltemal anders. Jesus se grafsteen lees, hy is nie meer hier nie, hy het opgestaan. Jy sien, dit help nie om vir Jesus te gaan soek in 'n graf nie, want jy sal Jesus daar nie kry nie. Weet jy waar gaan u vir Jesus kry? Jy gaan vir Jesus besig kry om grafstene weg te rol. En in hierdie dag en in hierdie oomblik staan Jesus gereed om u grafsteen vir u weg te rol. Dit maak nie wat se grafsteen u keer en u in donkerde behuld nie. Die grafsteen, maak nie saak hoe groot daardie grafsteen en die Jesus staan gereed om u grafsteen vir u weg te rol. En as u vandag in gebed en in geloof tot Jesus nader, wil ek vir u sê, Jesus gaan die son laat opkom. Jesus gaan die sonstrale laat skyn, die lig gaan deurskyn, en u gaan sien dat Jesus is besig om vir u in hierdie dag uit die grafsteen vir u weg te rol. En as u gereed is, omdat Jesus vir u die grafsteen wegrol, wil ek graag saam met u bid, want ek glo met my hele hart, dat Jesus wil in hierdie oomblik, en hy kan, en hy sal, en hy gaan u grafstene van onsekerheid, van twyfel, van vrees, van ongeloof, van wanhoop, gaan hy wegrol, en hy gaan vir u vrede gee, hy gaan vir u sekerheid gee, hy gaan u geloof gee, hy gaan weer vir u hoop gee.
Kom ons bid saam, en as die siekte in die liggaam het, lê net u hand op daardie plek waar die siekte is. Ek glo, Here, gaan vir u die steen wegrol, en as u 'n steen wil weggerol het, wil ek u vra, terwyl ons bid, steek u hande op as 'n teken. Here, sien my raak. Laat dit 'n teken wees soos daardie vroue daardie dag uitgeroep het en gesê, wie gaan vir ons die steen wegrol? Wil ek hê u moet uitroep en sê, Here, rol vandag vir ons die steen weg. Kom ons bid saam. Vader, ek is so dankbaar dat ek met groot vrymoedigheid in hierdie oomblik na u toe kan kom. Dat ek kan met sekerheid weet dat u is die God wat nog steeds onder die grafstene kan wegrol. Dit maak nie saak hoe groot of hoe swaar daardie grafstene is nie. En wanneer ek bid, dan bid ek met groot respek teenoor diegene wat met swaar en groot grafstene voor hulle het. Maar ek weet ook dat u die God is by wie niks onmoontlik is nie. Ek weet dat u die God is wat in staat is om enige grafsteen weg te rol, en daarom nader ek nou tot u, en ek is so bly dat ek kan weet, dat wanneer ons tot u nader, dan nader u tot ons, en daarom kan ek met versekerheid weet, dat u gaan in hierdie dag, terwyl ons bid, gaan u grafstene wegrol, en ek weet dat u gaan in hierdie oomblik, grafstene van siekte wegrol, grafstene van onsekerheid, grafstene van wanhoop, grafstene van finansiële probleme, grafstene van onsekerheid gaan u wegrol in hierdie oomblik. En ek dank u dat u dit nou vir ons doen. Ek dank u dat u ons altyd verhoor. En Vader, ons sal soos Dawid sê, en ons sal terugkeer na die huis van die Here en kom getuig en geloof en ere aan die Here bring, want hy het groot dade aan ons gedoen. En ons sal die lof en die eer kom u alleen toe. Ons sal u naam loof en ons sal u naam prys vir die groot dade wat u gedoen het. En ons almal sê amen, want dit beteken ons aanvaar dit, ons neem dit in die geloof en ons weet Jesus doen dit vir ons. Mag u 'n geseënde dag verder hê en mag u 'n geseënde week hê en mag die liefde van Jesus Christus u volg oral waar u gaan en mag die vrede van ons Vader julle toevou en mag die Heilige Gees julle na hoër hoogtes lei. Ek wil julle seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.